Ons begin vandag wat ons noem 21 dae, of dae tot en met Kersfees, Kersfees, dis nie dae tot Kersfees, dae, en ek kyk net wat het is, dae tot en met Paasfees. So Paasfees was die eerste middag, sal ek presies wees oor 21 dae, so dis die laaste Vrydag wees van elke jaar, so dit verskil nou maar so, die presiese dag wanneer Jesus gekruisig is nie presies daardie dag nie, maar dit sal wees die laaste Vrydag dan van die maand. Maar ons besef dat Paasfees is vir ons 'n geweldige groot geleentheid. Dit is die dag toe Christus sy lewe vir ons gegee het. Dis die dag toe hy gesterf het en 3 dae later het hy opgestaan. En so wat ons vir die volgende 21 dae gaan doen is om te kyk na die lewe van Jesus die laaste paar dae voordat hy gekruisig is. En ons gaan werk deur die boek van Johannes. So julle sal sien van julle vir die wat in groepies is, het ek 'n paar goedjies deurgestuur. Min of meer waar Jesus sou wees net voordat hy 6 dae voordat hy gekruisig is, hy ingegaan in Jerusalem. Sy uittog in Jerusalem wat hulle die palmtakke gegooi het en hom verwelkom het, en in daardie tyd het hy die Pasga gehad saam met sy disippels. In daardie tyd het Judas hom verraai, hy's voor Pontius Pilatus, hy's voor Herodes, hy's in die tronk, hy's geslaan. So al die oploop en alles wat gebeur het voor en met die kruisiging, ek weet nie wie van julle het al The Passion of the Christ gesien nie, maar dit was 'n redelik intense oomblik gewees en tyd gewees ook in Jerusalem. So ons gaan so 'n bietjie, ons is nou so 19 dae voor en met Paasfees. So ons gaan 'n bietjie kyk wat het in Jesus se lewe gebeur in daardie dae wat opgeloop het na die kruisiging toe. En een van daardie groot gebeurtenisse wat ons lees van, en ons weet nie presies hoeveel dae dit was nie, want kronologies kan ons nie heeltemal volg nie, maar dit was gewees die opstanding van Lasarus. Voordat Jesus, hy's terug na Judea toe en hy gaan en hy hoor van Lasarus wat siek is en wat toe dood is. So ons het die kort video snit wat gaan oor net om jou in te bind in die prentjie te bring van Lasarus en wat alles gebeur het en dis baie interessant dat die storie van Lasarus eintlik 'n voorbrand was van 'n tipe van wat met Jesus sou gebeur. As jy sien wat met Lasarus se lewe gebeur, die mense wat betrokke was, die mense wat daar was met Lasarus se dood, is dit presies dieselfde mense wat ook sal wees die dag toe Jesus gekruisig is. En deels van hierdie sterwe en opstanding van Lasarus, asof Jesus mense besig is om voor te berei, om te sê, dit kan gebeur. Dat die dag wanneer Jesus opstaan, dat die mense nie dink van nie, want dit is onmoontlik, dat iemand uit die dood moet opstaan nie. Jy sien, Jesus kom en hy maak die mense gereed en die getuienisse daar, en hy sê maar Lasarus het opgestaan. As dit kan gebeur met hierdie persoon wat al soveel dae, dan is dit moontlik dat die Christus sal opstaan, en Jesus is besig om sy disippels, sy 12 disippels, maar ook die mense wat hom gevolg het. Want ons weet nie altyd hoeveel mense Jesus regtig gevolg het altyd nie. Daar was baie keer daar baie en baie keer is daar minder. Maar ek gaan vir julle so die videoetjie sal ek agterkom is 'n letterlike, en ek sê New King James of die King James wat gebruik, so die woorde klink 'n bietjie hoog, maar hulle doen dit presies net soos wat dit in die woord ook sal wees. So kyk gerus dit gou saam met ons. Lord, behold, he whom thou lovest is sick. His sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby.
us go into Judea again. Master, the Jews of late sought to stone thee, and goest thou thither again? Are there not 12 hours in the day? If any man walk in the day, he stumbleth not because he seeth the light of this world. But if a man walk in the night, he stumbleth because there is no light in him. Our friend Lazarus sleepeth, but I go that I may wake him out of sleep. Lord, if he sleep, he shall do well. Lazarus is dead, and I am glad for your sakes that I was not there, to the intent ye may believe. Nevertheless, let us go unto him. If that has been here, my brother had died. But I know that even now, whatsoever thou wilt ask of God, God will give it thee. My brother shall rise again. I know that he shall rise again in the resurrection of the last day. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? No. I believe that thou art the Christ, the Son of God, which should come to the world. Go and bring thy sister. Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. Where have you laid him? Lord, come and see. Behold, How he loved him. Could not this man, which opened the eyes of the blind, have caused that even this man should not have died? Take ye away the stone. Lord, by this time he stinketh, for he had been dead 4 days. Said I not unto thee, that if thou wouldst believe, thou shouldst see the glory of God?
stand by. I said it. That they may believe that thou hast sent me. Lazarus, come forth. Loose him and let him go. Ek probeer myself indink om daar te kon gewees het. En deel te wees van die mense wat dit aanskou het. Toe Jesus Lasarus uit die dood het op. Nou Jesus het baie wonderwerke gedoen. Ons lees van in al die evangelies van al die wonderwerke wat Jesus gedoen het. En dit is interessant dat hy hierdie wonderwerk van die opwekking van Lasarus so naby, so amper op die einde van sy lewe op aarde gedoen het en ook so naby aan sy eie kruisiging. Nou, dit is so belangrik vir jou dat hierdie nie net 'n storie sal wees nie en baie mense sê ja, dis maar net beeldspraak of wat ook al, maar om te glo dat hierdie werklik gebeur het en dat Jesus werklik vir Lasarus uit dood het opgewek het. Want dis in die glo van hierdie storie ook, waar ons ook glo dat Christus nie net gesterf het, maar Christus ook self opgestaan het uit dood het. So gesê, dit is amper soos 'n voorbrand wat Jesus maak om mense voor te berei vir die feit dat hy eendag, of dat hy ook kort daarna gaan opstaan. Ek wil gou vir julle hierdie gedeelte lees, as jy Bybel gebring het, kan jy saam met my blaai. En hy sê hierso waar hy met Martha praat en waar sy sê, Here, as jy vroeër gekom het, dan sou hy nie gesterf het nie, want hy is nog wel dood en hy is nog 4 dae dood, inteendeel sy liggaam is al besig om te verteer, hy is al besig, hy ryk al, wat is die kans, en Jesus het geweet, want onthou het met sy disippels praat oor dit, toe sê hy, dit is goed dat ek nie daar was voor jy, want nou gaan julle die heerlikheid van God geopenbaar sien deur hierdie amazing wonderwerk wat nou gaan plaasvind. Jesus sê vir hulle, dis goed dat ek nie daar was nie. Maar toe hy by Martha kom, toe praat hy met haar, en hy sê, Martha antwoord hom en sê, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding, in die laaste dag, want deel van Jesus se lering was gewees, dat Jesus sal sterwe, hy gaan hemel toe gaan, hy gaan 'n plek voorberei, hy gaan terugkom en die dooies sal weer opstaan. En sy sê vir hom, ja, ek weet, hy gaan eendag opstaan, wanneer hy weer gaan terugkom, en sy herhaal amper aan hom, dit wat hy die hele tyd van hulle geleer het. En Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe nie, en tot in ewigheid. Glo jy dit? Vraag vir my. Glo jy dit? Dis my vraag vanoggend vir jou. Glo jy dit? Jesus sê, ek is die opstanding. Ek is die lewe. Die laaste vyand wat Jesus oorwin het op aarde was die dood.
In die Amplified, as jy hierdie gedeelte gaan lees en ek vir jou ander om te gaan doen, staan daar so dat hy, toe hy vir Martha en vir Maria sien staan daar so, hy het kwaad geword as gevolg van die pyn en die seer wat dood veroorsaak het aan sy geliefdes, aan Martha, Maria en almal wat daar was. Dit sê hy het kwaad geword as gevolg van die effek van dood. Nou, in die lewe wat ons leef, besef ons dat die dood is 'n realiteit. Ek weet almal van ons het al of geliefdes wat naby aan ons is aan die dood afgestaan. Of ons ken van mense. En ons het self deur daardie rouproses en daardie seer, en dit is nie 'n lekker ding nie, dit is een van daardie dinge wat die meeste seer en pyn veroorsaak in hierdie tyd, in hierdie wêreld, in my en jou lewe, is die dood. En een van die grootste vrese wat mense ook vandag het, is die dood. Sê nou net, dit kan enige tyd gebeur. Mense vrees die dood. Want die feit is, die dodesyfer is 100%. Almal sterwe. Almal gaan dood. En in hierdie vrees lewe mense nie net in hierdie tyd nie, maar mense leef in vandag se tyd nog steeds in dieselfde vrees. En onthou, Jesus het nie net gekom om ons sonde mee te deel nie, hy het dit gedoen, maar hy het gekom om iets te oorwin ook. En wat was dit? Die dood. Jesus het die dood kom oorwin. Dis die angel, hy sê dood, waar is jou angel? Hy het die angel van die dood kom wegneem, sodat ek en jy nie meer hoef te vrees oor die dood. So nie bang wees, want Jesus kom en hy sê vir Maart, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe en hy sal nooit sterwe nie. Hy sal nooit sterwe nie. Toe Jesus vir Lasarus uit die dood het opwek, toe het hy letterlik vir die mense wat daar so was gewys dat hy het die mag en hy die autoriteit om die dood selfs te oorwin. En vir die wat daar was, maar onthou, toe dit gebeur, toe hardloop hierdie storie soos 'n veldbrand deur die hele Israel. Jesus het 'n man uit die dood uit wat vir 4 dae lank al dood was, het hy opgewek. So Jesus is besig om amper die stage, he's preparing the stage. Want hy weet, Jesus het presies geweet wanneer hy gaan sterf. Jesus het presies geweet wat gaan gebeur met hom. Hy praat daarvan, net daarna, dan praat hy sê, ek moet gaan, die uur het gekom, en die tyd het aangebreek dat die seun van die mens oorgelewer sal word aan die wagte van die wêreld. Jesus was heeltyd bewus van tyd gewees. Daar was 'n tyd voor dit gewees, dat praat van, hulle sê, Here, hoekom wil jy terug aan Judea toe? Die laaste keer toe jy in Judea was, wou hulle jou stenig. Hulle wou jou doodmaak. Maar in daai storie staan daar, en hulle het onder hulle uitbeweeg, en die Bybel sê, want sy tyd was nog nie daar nie. Jy sien, Jesus was so bewus gewees van tyd, van wanneer wat gaan gebeur in sy lewe. En hy kom en hy sê, die tyd het aangebreek dat die seun van die mens oorgelewer sal word. Kom, ons gaan dan na Jerusalem toe. En hulle probeer omkeer sê, Here, moenie gaan nie. Hulle gaan vir jou doodmaak. En Jesus sê vir hulle, maar dis hoekom ek gekom het. Vir juist hierdie rede het ek gekom om te sterf. So Jesus stap letterlik in Jerusalem met die wete dat hy sal nooit weer as 'n vleeslike lewende mens uit Jerusalem stap nie. Die volgende keer toe hy uit Jerusalem is, was nadat hy opgestaan het uit die dood. Toe hy die Emmausgangers ontmoet op pad terug, en hulle begin praat van die stories en hy vertel vir hulle, en hulle stap saam met Jesus, maar hulle weet nie saam met hulle stap nie, want hy is die een wat opgestaan het uit die dood. So Jesus kom en hy is besig om die hele stad Jerusalem en Israel, hierdie storie versprei rondom. Maar hoor hoe interessant is dit? Die Fariseërs en die Sadduseërs, van hulle was daar gewees. Hulle het dit eers daar gesien. Hulle het gesien hoe Jesus vir Lasarus uit die dood uit opwek. En hulle sê, en baie van die Jode, Maria kom
en aanskouers was van wat Jesus gedoen het hom geglo, maar sommige van hulle het na die Fariseërs gegaan en hulle vertel wat Jesus gedoen het, en die owerpriester en die Fariseërs het die raad byeengeroep gesê, wat sal ons doen? Want hierdie man doen wondertekens. As ons hom sal laat begaan, sal almal in hom glo, en die Romeine sal kom en ons land en ons nasie afneem. En die Amplified sê hy, they will take away our temple. They will take away our position. They will take away our identity. And they will take away our nation. So die Jode kom en sê, ons kan nie toelaat dat hierdie man, Jesus, hierdie wonderwerke doen. Want ons gaan iets verloor. Net om mag glo almal in hom. Kan nie glo dat die mens so ver verval het dat hy hierdie wonderwerk sien van 'n dooie wat opgewek word en nog steeds nie glo nie. Imagine yourself dat jy aanskou iemand wat dood was en daai persoon word lewe. Sal dit jou lewe raak? Sal dit jou opinie en jou geloof raak? Ek dink so. Ek dink dit sal dit geweldig raak wanneer jy so iets eersdaags moet sien. Maar Jesus kom en hy kom berei die volk voor, want net daarna toe Jesus van hier af beweeg, dan sien ons, en ons gaan 'n bietjie verder daaroor praat, waar Maria sy voete salf, en daai salwing was gewees om hom voor te berei vir sy sterwe. Dit was amper gewees soos 'n balsam, soos 'n salf vir hom voordat hy dan sal sterwe. So net daarna sal sien ons dat al hierdie dinge nou in plek begin val vir Jesus vir die kruisiging. En vir ons as gelowiges en disippels is seker een van die grootste dae in ons kalender in 'n jaar sal wees is in hierdie tyd van die Paasfees. En sal wees in die tyd wat Jesus opgestaan het. Want wat beteken die opstanding en die kruisiging van Jesus vir my en vir jou? Dit word die middelpunt van ons geloof. Dit word die middelpunt van waarin ons glo. Waar Jesus gekom het en hy die dood oorwin. Wat het gebeur toe Jesus in die doderyk afwaar nadat hy gesterf het? Kan jy onthou? In die tyd toe Jesus sterwe, op die dag toe daai aardbewing kom, toe sê daar, het die aardbewing gekom, en hy het uitgeroep na die Vader, Elo, sabachthani, wat beteken, Vader, waarom het U my verlaat? En die Bybel sê, en hy het sy asem uitgeblaas, en daar het iets gebeur in die tempel, die tempel het geskeur, die gordyn, en daar was 'n aardbewing gewees, en die grafte het oopgegaan. En die mense se geliefdes en ooms en tannies en mense wat alreeds afgesterf het opgestaan uit die dood uit. En hulle het begin rondwandel in die stad Jerusalem en die weer teruggegaan na sy huis toe. Imagine dit, jy is besig om te eet, die klop iemand by die deur, hier sit jou oupa wat dood is al 50 jaar terug, hier staan hy by die deur, hy het opgestaan uit die dood en dit het gebeur. As 'n teken dat Jesus het die dood oorwin. Dis amper soos wat die Bybel sal praat van die vroeë reëns wat gekom het, hierdie eerste groep mense wat uit die dood opgestaan het. Maar die Bybel sê dat Jesus het afgegaan in die doderyk en hy het iets gaan wegneem van die bose. Sleutels. Hy het sleutels gaan haal. Die sleutels van Hades, sê die Bybel. Die sleutels van Hades is die sleutels van die koninkryk van duisternis. Hy het sleutels van die dood het hy gaan haal. Dit beteken, Jesus, toe hy gesterf het, en toe hy opstaan, is ook nou in beheer, en hy het ook die dood oorwin. As ek vir jou, as jy begin dink aan die dood, hoe voel jy? Hoe voel jy, wanneer jy dink aan die dood? En die ding is, ons dink te min daaraan. Weet jy wat ek dink ons daaraan? Dis wanneer ek by begrafnis is. Dis wanneer ek dink oor die dood. En dan besef ek, en jou vlees besef eintlik, oor die vlees van my gaan eendag ook sterwe. Want ons wil nie daaraan dink nie. Ons wil dit eerder nie daar paak nie, want dit is te negatief. Kom ons dink nie daaraan nie. Kom ons paak dit maar net daar. Weet jy wat?
Om te besef en te bewus te wees van die feit dat jy eendag hierdie vleeslike lewe gaan afsterwe, is eintlik baie motiverend vir jou. Want dit besef en dit gee vir jou hierdie verstaan dat hierdie tyd op aarde is eintlik tydelik en jou lewe hier op aarde is eintlik net die vertoonvenster van dit wat eendag sal wees. Die Bybel sê die tyd van die mens is 70, 80, wel mense leef vandag 110 jaar. Maar daar is 'n datum. Daar is 'n oomblik, daar gaan 'n dag wees. Wanneer ons ook hierdie laaste asem gaan uitblaas in hierdie wêreld. En dan is daar 'n ewigheid waarin ons gaan instap. 'n Ewigheid. Hierdie blok is ewig. Dis ewig. Dit sal nooit ophou. Ek en jy gaan in die ewigheid instap. Waar ons vir ewig en altyd sal lewe. Die dood is die oorgang van die een lewe na die volgende. Dit is al wat die dood is. En as jy moet dink aan die dood, is dit baie belangrik vir jouself te vra, hoe dink ek oor die dood? Hoe voel ek wanneer ek gekonfronteer word met die dood? Het ek vrees? En nie sien, as jy vrees het, dan het jy nog nie die dood oorwin nie. Hoe oorwin jy die dood? Jesus sê vir Maart, ek is die opstanding. Hy wat in my glo, sal nooit sterwe. Hier is een van die mees belangrikste boodskappe wat jy in jou lewe sal hoor. Dis daar die keuse wat jy maak om te sê, Here, ek glo in U. Want hy sê maar, glo jy? Nou, hy sê, en elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe nie, tot in ewigheid. En hy vra vir, glo jy dit? En sy sê antwoord, ja Here, ek glo dit. U is die Christus, die Seun van God, wat na die wêreld sal kom. En nadat sy dit gesê het, sê hy vir haar, gaan roep Maria, haar suster, Martha se suster. Een van die mees belangrikste keuses wat jy in jou lewe gaan maak. Ek vra vir jou, is jy seker oor lewe na die dood? Lewe jy in vrees vir die dood? Want die dood is 'n realiteit. En in hierdie vraag vra ek nie vir jou om 'n godsdienstige mens te word nie. In hierdie vraag vra ek nie vir jou om iets te join nie. Hierdie is 'n vraag wat jy moet vra tussen jou en jou Skepper. En waar jy voor hom moet staan en jy besef dat daar gaan 'n dag wees wat ek hierdie laaste asem op hierdie aarde gaan uitblaas. En jy sal jou oë oopmaak in 'n lewe na hierdie dood. Maar Jesus kom en hy kom vertel vir ons, hy sê, luister, ek het nie net gekom om vir jou sondes te sterwe nie. Ek het nie net gekom om jou sondes weg te neem nie. Okay, nou is ons sondeloos en okay, dankie Jesus, jy het ons lewe nou op aarde great gemaak. Nou kan ons aangaan met ons lewens. Jesus sê, nee, dit is nie net waaroor ek sterf nie. Ek het ook gekom sodat jy oorwinning kan hê in hierdie lewe en in die lewe na die dood, sodat jy in die ewigheid saam met my sal wees. Want jy is myne, ek het jou duur gekoop, sê die Bybel, so that you will have eternity with me, spend eternity with me and with my Father. Dis daardie oomblik en dis daardie dag wanneer ek sê, Here, ek glo in U. Ek glo dat U is die Seun van God. Ek glo U het vir my gesterf. Ek glo dat U het opgestaan. Ek glo U het opgevaar op die 3de dag nadat U gesterf het. Ek glo dat U sit aan die regterhand van God die Vader. Ek glo dat U het die Heilige Gees uitgestort wat in my nou leef en deur my leef en my leer en lei na die waarheid, sodat ek God kan ken en Hom kan aanbid en my doel hier op hierdie aarde in vervulling sal bring. Ek glo ook, Here, dat daar sal 'n dag wees wanneer U gaan terugkom om my te kom haal. En of dit nou is of ek die lewe afsterwe, en of dit is of U gaan kom, hoe dit ook al mag lyk, maar daar gaan so geleentheid wees. Of ons die Here ontmoet, deur dit ons eers self die asem uitblaas, en of ons die Here gaan ontmoet, deur dit hy gaan kom om ons te kom kry. Maar jy moet dit glo. Jy moet dit weet, jy moet dit glo. Dat God se woord is 'n waarheid. Ek glo met my hele hart in dit wat in hierdie boek staan. Want dit is God se gedagtes, dis God se woord.
Ek glo met my hele hart dat Jesus is die Seun van God. Daar was 'n dag in my lewe. Jy sien, ek het groot geword in 'n baie godsdienstige huis. My pa was die pastoor van die gemeente. En almal het verwag dat ek en ons as huishouding, jy weet, ons is die pastoor se kinders. So ons moet soet wees, ons moet die regte sê, ons en dit was net heeltemal die teenoorgestelde. Ek was 'n totale rebel. Want jy sien, hier is wat ek gedoen het. Dus ek het my geloof en my verhouding met Christus gesien in hierdie boksie. En dit wat gebeur daar op 'n Sondagoggend daar by hierdie klomp religious Pinkstermense, en hulle is bietjie crazy vir my. So dit is my prentjie gewees van geloof, van my verhouding. So as ek die Here ken, dan dit is hoe dit lyk. Is jy moet daai doen, jy moet kom na hierdie groepie toe en word deel van dit en doen wat ons doen en sing wat ons sing en word deel van hierdie klub. En dan is jy, en ek het 'n gevoel, I don't want to be part of that club. Dis my storie. Totdat God homself aan my kom openbaar, nie binne in 'n gebou nie op 'n Sondagoggend nie op 'n Sondagaand nie tussen gelowiges nie op 'n CSV kamp nie terwyl ek gehoorship het nie, maar terwyl ek op my bed lê in Seepunt, en ek dink oor die lewe en ek vra vir God, ek sê, as jy bestaan, if you are real, reveal yourself to me. En God openbaar homself aan my. En ek besef, God is soveel groter as wat ons van hom gemaak het. Ons het God gereduseer tot hierdie aktiwiteit. Ons het hom gereduseer tot hierdie plekkie. Ons het hom gereduseer tot hierdie ding wat gebeur ergens en dan gaan ons maar aan met ons lewe. Maar God is soveel groter. En toe ek ontdek die rykdom, die grootte, die almag van wie God is, het alles verander. En ek het besef dat my byeenkoms of my bymekaar kom is net 'n plek waar ek saam met my vriende, saam met medegelowiges net hierdie amazing God kan ken, hom kan aanbid. En vir mense kan vertel van hierdie storie dat Jesus red, dat Jesus lewe. Dat hy het sy lewe vir ons gegee en hy het vir my en jou oorwin. Ek kan met alle sekerheid vir julle sê dat ek het nie soveel vrees vir die dood nie. Weet julle ook? Want ek ken die een wat die dood oorwin het. Ek ken die een wat die sleutels van die doderyk in sy hand hou. Ek het nie soveel vrees vir die dood. As die Here vandag kies om my te kom haal, ek het geen vrees nie. Ek vrees en ek het vir my hele lewe lang tot en met 21 het ek gevrees vir die dood. My hele lewe lang, as ek opstaan nog en het ek gedink oor die dood. Voordat ek slaap het ek gedink oor die dood. As ek doodgaan, wat gaan gebeur met my lewe? Is daar 'n lewe na die dood? Is dit 'n realiteit? Ek het in vrees geleef totdat ek Christus ontdek wat die dood oorwin en wat sonde oorwin. En my lewe was nooit weer dieselfde. Want vir die eerste keer in my lewe het ek kon ek leef. En was ek vry. Om sonder vrees te begin lewe en begin doen wat God vir my nog altyd in stoor gehad het om te doen. So wanneer ek vir die storie vertel van Lasarus en wanneer jy die video kyk en hoor van hierdie moet jy weet dat die Here het ook die dood oorwin vir jou. Hy het ook vir jou die dood oorwin. Maar die enigste manier wat jy in daardie oorwinning kan leef is sodat jy die een sal ken wat die dood ook self oorwin. So ons gaan vir die volgende tyd tot en met Paasfees en dan gaan ons die dag Paasfees gaan ons obviously die Paasfees gaan ons saam vier en dan die 2 en ek dan 3 dae daarna die opstandings vier, maar journey saam met ons in hierdie volgende tyd. En om saam
saam met Jesus te stap, die Evangelies, veral hierdie boek van Johannes, en te gaan lees, en die wat ek vandag gelees het, is in Johannes 11, waar hy praat van opwekking van Lasarus, maar vat jou Bybel en gaan lees 'n bietjie Johannes, van Johannes 11 af, en dan hoe dit op mekaar volg, en waar Jesus was, min of meer ook in hierdie tyd, bietjie meer as 2000 jaar terug, ook op sy journey, voor die kruis, en hy het hierdie wete gehad, dat hy gaan nou in die sterf. Ek wil graag vir julle gebed doen. En as jy vanoggend hier sit en jy het vrees vir die dood, is daar rede daarvoor. As jy vrees het vir die dood, die vrees het om te sterf. En die vrees is omdat ons weet nie wat, jy weet, die onbekende, wat gebeur na dit. En die Bybel gee ons in Openbaring, praat hy met ons oor lewe na die dood, en die realiteit van lewe na die dood. Maar ons hoef nie al die detail te ken van dit. Al wat ek weet is, wanneer ek in die doderyk, of wanneer ek dan sal sterf, dat Christus tog met my sal wees. Maak ek vir myself hoe dit presies gaan lyk nie, maak ek myself wat presies dit gaan wees nie. Hoe gaan die hemel wees, waar gaan wees, is dit hemel, is dit op aarde, hoe lyk dit? Maak nie dat my saak nie. So maak ek net, weet ek saam met hom. Is dit meer belangrik as enigiets anders. Dis is jou kinders. Jou kinders klim in die kar en julle ry vakansie. Hulle vra vir jou, waar gaan ons? Nee, ons gaan soos okay. Hulle vaar, dit gaan saam met jou. Jy weet wat jou pad is. Hulle dink ek nie, hulle kan maar net saam. Hulle gaan maar net saam. Al wat hulle wil weet is hoe ver is dit. Wanneer is ons daar? Jy weet, jy mooi alles uitbeplan, hulle gaan net saam. So that's exactly the same. Ons gaan op die journey, maar wanneer ons saam met Christus is, dan doesn't really matter what it looks like. So ek wil vir jou gebed doen, dat die Here homself aan jou sal kom openbaar. As jy nog vrees het, as jy nog onseker is. Miskien is jy self op 'n geloofsjourney wat jy nog net voel, ek weet nog nie wat ek regtig glo nie. Miskien het jy jou geloof gereduseer ook net tot 'n aktiwiteit of tot 'n plek of tot 'n tyd. En Jesus kom en hy praat, hy sê die dag en al gebreek wanneer jy nie op hierdie berg in Jerusalem of in hierdie stad die Vader sal aanbid nie, maar enige plek waar jy sal kom, dat die klippe sal uitroep en God sal aanbid. Ek vra jy sal sluit. En dat jy net sal toelaat dat die Here ook net in jou gees en in jou hart kom werk. Vader, dankie dat U ons hoor. Dankie dat U hier is. Dankie dat ons nie net lees in die woord nie, maar U Gees getuig ook met ons gees. Dat Jesus Christus is die opstanding en die lewe. En toe Jesus met Maart praat, toe sê hy wat in my glo, sal tot in ewigheid nooit weer sterf nie, want ek is die opstanding en ek is die lewe. Here, ons verhouding met U, my verhouding met U is opgesluit in die verstaan, Here, dat as ek in U is, Here, dan is ek ook in die nuwe lewe en is ek ook in die opstanding. Omdat U leef en U het gekies om in my te kom. Vader, ek bid vir elke persoon volgende, wat miskien nog worstel, Here, met vrees vir die dood. Wat miskien nog twyfel en nie sekerheid het, Here, in hulle geloof, sekerheid het oor hulle verhouding met U, Vader. Wil ek bid, Here, dat U vanoggend deur U Gees, Here, mense se lewens en mense se harte sal kom aanraak. Dankie dat U mense kom bedien op hierdie dag, Here, en dat soos wat U ook meer as 20 jaar terug U self ook aan my kom openbaar het, Here, dat ek vandag met sekerheid kan weet, Here, dat U bestaan, met sekerheid kan weet, Here, dat U is die Christus. Bid ek dat U ook, Here, vanoggend U self so amazing wyse aan elke een vanoggend wat dit begeer en wat daarna soek, Here, sal kom openbaar. Bid, Here, dat U wat ons Vader is, Here, en U sê dat ons is U kinders.
Dat hy elkeen van u kinders vanoggend hier, Here, net sal kom toevou met u teenwoordigheid en met u liefde. En met die sekerheid, Here, dat u is God. U is in beheer. U het die dood oorwin. U het die sleutels van die doderyk weggeneem. En Here, dit is nie, wanneer ons praat oor die dood, en wanneer ons praat oor die opstanding uit die dood, Here, dis nie altyd lekker om te dink oor dit, Here, maar dit is so belangrik dat ons onsself sal gereed kry en gereed maak, Vader, vir die realiteit van wanneer dit sal aanbreek. Dankie dat u vir ons geloofsekerheid kan gee, Here. En u weet dat u, toe u die dood oorwin het, Here, het ons ook saam met u die dood oorwin. U sê in die woord dat as een dan vir almal gesterwe het, dan het almal gesterwe. So nie net was ons saam met u gewees toe u gesterwe het, maar ons was ook saam met u dan gewees met die opstanding. As ons dan een geword het met u deur die doop, Here, in die sterwe en in die kruisiging van Christus, Here, hoeveel te meer is ons nie dan ook saam met u in die opstanding? Dit beteken ons was saam met u toe u ook opgestaan het. En daarom, Here, het ons al reeds ook dan die dood oorwin. Dat ons nie meer in vrees hoef te lewe, maar in oorwinning. U het gesê, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak en julle is meer as oorwinnaars in my naam. En daarvoor sê ons vir u dankie, Here. Dankie vir hierdie dag. Dankie vir die teenwoordigheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. In the process